Ek gaan julle nou voorstel aan Wim by Mjini Health and Wellness. Dis hier op Nylstroom. So as jy van die tolhek af inkom en dan sê jy sien hierso is hierdie sentrum. Dis die Le Grand sentrum. Daarso is Jimmy's fietserywinkel. Almal ken dit. Maar daar, as jy daar instap, dan kry jy die Health Kliniek. Ek gaan julle nou wys en ek gaan 'n paar video's daar binne maak en ek gaan julle voorstel aan Wim. En hierso is hulle. Alright, ek is nou hierso by Wim en Bruce. Ek gaan julle nou aan Bruce voorstel, maar in elk geval Wim is hierso op Nylstroom, soos ek sê, en Wim is 'n medic. Jy's nie 'n dokter nie, né? Ek's 'n medic. Hy's 'n medic. Maar ek is so beïndruk gewees met ons besoek nou die dag hierso. Ons het 'n sonar kom doen en 'n EKG. Dis so goedkoop. Jy kan dit nie glo nie. Ek sal jou later daarvan vertel, maar hier is soveel goed wat aan die gang is. Ek gaan julle nog bietjie meer daaroor vertel. Ek gaan 'n klomp video's hier kom maak. Maar Wim, hoe lank is julle nou op Nylstroom? Of jy op Nylstroom? So 6 jaar hier. Ons het 2019 Nylstroom toe geïmmigreer van Pretoria af en van daar af, ja, is ons hier. Ons het in COVID het ek begin, ek het uitgegaan om mense te help en die volgende dag toe is daar nog een en nog een. Ja, ek het nie beplan om te doen wat ek doen nie, maar ek het nog nie opgehou nie. Ja. Ek hoor baie goeie goed van Wim en ek is so beïndruk met wat ek sien en ook die produkte. Ek is baie bekend met Dr. Oukamp se produkte en Wim gaan ons nou nog vertel van dit en sy paadjie saam met Dr. Oukamp, wat natuurlik op Warmbad is en so, maar meer daaroor in 'n ander video. Maar vertel vir ons, wat doen julle alles hierso en so, dit sal goed wees. Ja, ons het die Dr. Oukamp se produkte, die alternatiewe produkte. Soos ek sê, dit het begin in COVID toe ek uitgegaan het na pasiënte toe. Want daar's nie altyd ambulans beskikbaar gewees nie. So dit begin by nooddiens, noodmediese hulp en van daar af het dit uitgebrei, want baie keer kon mense nie die medisyne bekostig nie of wat ook al die geval mag gewees het. En dan het ons alternatiewe gesoek. Ons het 'n ander plan gesoek. En ek het begin agterkom die medisyne werk. En so het dit naderhand uitgebrei dat ons 'n plek het waar ons die werk kan doen. Ons EKG's kan doen, kan sonars neem, ons kan bloed trek. Van die bloedtoetse kan ons self doen, die CRP, HbA1c, D-dimer, daai tipe van goeders. Dit kan ons self real-time hier doen. Want dit ook in COVID begin, want ons het 'n antwoord dadelik nodig gehad, veral op goeders soos die bloedklonte en daai dinge. En dit laboratoriums was vol en so 'n plan moes gemaak word. So in kort kan 'n mens seker sê ons maak 'n plan hier. Ons soek 'n antwoord en ons maak 'n plan en ons verwys na die regte mense toe as dit nodig is. Ja. Wat ek van hierdie hele kan ek sê kliniek of praktyk van Wim hou, is dit is bekostigbaar. Dis toeganklik. Hy gee baie om. Dit is die gevoel wat ek gekry het en hy's positief vir karnivoor. Die realiteit is mens moet karnivoor reg doen. Wim het ook gesê hy gaan mense verwys na my toe vir karnivoor, want karnivoor moet reg gedoen word. Ek is nie teen medikasie nie. Medikasie werk. Die karnivoor dokters is positief vir plante as medisyne en dit is wat hierso gebeur. Plante is medisyne. So somtyds is dit nodig. Jy weet, ons gaan nog baie video's daaroor maak. So dit is nie dat ons teen medikasie is nie. Die karnivoor help geweldig baie om goeie soos inflammasie weg te vat en so meer. Maar somtyds is mediese intervensies nodig. Dit is net nodig. Bloedtoetse is nodig, EKG's is soms nodig, sonars is nodig en so meer. Maar daaroor meer in 'n ander video. WhatsApp my, my nommer is in die bio, dan sal ek vir julle Wim se praktyk telefoonnommer stuur, dan kan julle hom WhatsApp en 'n afspraak maak.